lyk dit? Chips, goed en self. Doodstil, rustig. Vertel my gou vinnig, Liqui Moly. Ek sien julle altyd net op Formule 1. Wat doen julle actually? Ja, dis 'n goeie advertensie daai. So Formula 1 is deel van ons sponsorships international. Ons is 'n bietjie MotoGP en yes, jy weet, as ek kom wedrenne, sien jy altyd Liqui Moly. Maar dis die wanindruk, jy weet, die manne sien ons as 'n rysolie en jy weet, 'n rys application produk, maar ons reeks is so groot, want ons spesialiseer op diesel additives en middels en smeermiddels. So, want ek meen, ek neem aan as hy kan, wat hardloop hulle nou, 12 15,000 RPM daarso, as hulle dit kan hardloop daarso, is ek seker af van my 4500 RPM is alright. Nee, hy sal fyn wees. Ek seker hy sal fyn wees. Nou, okay. Kom ons begin met, waarmee is hy nou besig daarso? Dit is 'n cream liqueur vir die manne wat bietjie drink. Ek wou net sê, het ons nou Amarula gekry hierso? Presies dit, ja. Right, wat is hierdie besigheid? So hierdie is 'n oliebymiddel. Ons noem dit Ceratec. So dis 'n baie unieke produk met Liqui Moly. Die produk self, jy sal sien jy gooi hom saam met jou engine olie of ratkasolie. En presies wat hy doen, is hy ceramic coat daai engine binne vir jou om seker te maak in terme van die slytasie en wrywing op die metal to metal friction contact, reduce daai vir jou. So wat jy vir my wil sê is hierdie besigheid gaan lê nou in my engine en dan help hy nou om die wrywing en daai goeders minder te maak, bietjie minder Presies dit, ja. hitte en daai tipe van Ja, presies dit. Ja, so hy het 'n baie goeie hittebestand, 1400 grade Celsius, en dan met olie self is dit 1200 grade Celsius en ek dink, Choopie, in terme van jou trekker, ek glo nie hy gaan daai temperatuur behaal nie. Maar ja, Nou, daar's wat vir jou wil jy vir my hier wys? 100%. So hier is 'n stukkie metaal en daar kan jy sien die ceramic coating wat op 'n metaal sit. So as jy En hy sit visualize tussen die water en daai goeders, so hy kom nie in aanraking met die metaal glad nie. Glad nie, glad nie. So daai sacrificial barrier wat hy bou daar is 'n ceramic basis en presies wat hy doen, is hy help met die wrywing en die hitte. En dis dit nou as jy hom nou veral in die oggend, as jy hom start en die goeders is nog koud en al daai lekker houe, dat hy voordat die olie nou regtig aan die vloei kom, dan het jy nie skade nie. Presies dit, ja. So as ek kyk, 'n 15W op toetse 47 sekondes wat hy vat om te lubricate en hierdie sacrificial barrier by dan klaar in die engine self. So as jy daai engine start, is daar geen wear wat initially gebeur is voordat die oliepomp oorvat nie. En dan hierso het jy sulke ander blikkies, nê. Nee. Verduidelik my, wat gaan hier aan? Ja, so dit is Choopie, dis waar ons ware sien vir die boere self. Jy weet, onkoste is definitief diesel en wat ons doen, is ons spesialiseer in diesel additives. Daar's 'n verskeie reeks wat ons doen. So hier is die basies enetjie wat jy kan sien op die skerm daarso. Ek weet nie of jy kan sien nie. Ja. So dis noem ons 'n super diesel additive. Dit is 'n bymiddel wat 75 liter diesel kan bemeng. En die lekker ding is van hom is hy fokus spesifiek op 'n anti-oxidation, die corrosion, cetane verhoging. Nee, wag, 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 wag. Nou gebruik Bietjie jy hooggraad. groot woorde hierso, nê. Antioxidation, corrosion, wat? Ja, daar's 'n magte lysie, soos 'n lekker mengsel wat daar ingaan om te seker maak dat ons kyk na daai injectors van die masjien self en seker te maak die optimization van die combustion is daarso ook. Want wat doen dit dan nou vir my in regte boere Afrikaans? Wat maak dit? Baie eenvoudig, so dit help injectors skoon te maak, help met oksidasie in terme van jou brandstofverbruik. As die brandstof bietjie staan op die plaas self, gaan hy nie begin oxidize nie en hy help met die So as ek brandstofbesparing. die botteltjie kyk, dan roes hy nie. Ja, presies dit. Ja, so daar kan jy sien dis bietjie diesel wat ons in het daar met water en hy het begin roes. So dis wat Ek hoop julle gewoonlik kan gebeur. sien hierso, daarso is 'n ding wat nou en dat hy het nou 'n stukkie yster daarin, nê. Dis korrek, ja. En daai gebeur gewoonlik in jou Belzer tank wat jy nie gewoonlik binne kan sien nie. En dan wat gebeur is nou, Choppie, jy gaan vinnig sien op jou injector wat begin fail of 'n bietjie extended engine wear wat op jou apparaat gebeur. En dan hierso het hy nou die additive by. Dis korrek. So En dan daar is hy kan jy skoon. sien, daar kan jy sien is die Kom ons vat diesel. hom die kant van die son, né? Ja, daar kan jy sien is 'n bietjie diesel met 'n bietjie water en aan die onderkant is jou metaal. En daar kan jy sien die anti-corrosion agent wat binne is. Okay, maar nou kos hierdie goed my mos nou net weer geld, nê, nee, want nou moet ek al hierdie goed bygooi nou net om die roes te voorkom. Maar ek, ja, die injectors moet maar roes, is alright. So waar skoor ek geld op die goed? 100%, Choppie, so jy weet, hier is 'n consumer line wat jy gebruik op jou bakkie of jy weet, 'n klein mate. Vir die boer self het ons 'n groter mate van dit. So ons doen 'n 20 liter. Sy ratio is 1 tot 500 liter diesel. So 1 liter cover 500 liter diesel. En daai gooi jy direk in die Belzer in. Al die trekkers wat daar ingooi of die bakkie kry almal dieselfde benefit. En dan kan ek enigiets bespaar op hom? Presies, ja. So ons waarborg 3% besparing op die diesel. As jy nie kry nie, gee ons jou geld terug, baie Dan maklik. kry ek my geld terug. Presies dit. En julle is dan met Duitse maatskappy, so kan seker glo wat jy sê, nee. Definitief, R&D is definitief backing vir die produk self, so jy sal nie spyt wees nie. Uitstekend. Sheldon, dankie baie. Dankie, Joe.